stap nummer 4. Neem Jesus as verlosser aan. Dis die vraag. Dis die vraag wat ons vra. Wil jy vandag Jesus aanneem as jou verlosser? Wil jy daai sekerheid hê jy die ewige lewe? Wil jy vandag klaarmaak met die ou lewe? En dis die vraag wat ek en jy vra. Romeine 10 vers 10 sê, as jy met jou hart glo, met die hart glo ons, en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons, en ons word gered. En hier gebeur, en ek wil jou nou vertel hoe jy dit gaan doen, want sien, ek dink daar's 'n paar mooi verse, ou en nuwe testament, wat juist hierdie konsep beskryf. Die psalmis skryf in psalm 91 vers 15, ek weet nie of het David is nie, wat sê, wanneer hy, dis iemand wat in nood is, my aanroep, sal ek sy gebed verhoor, en sy nood sal ek by hom wees, ek sal hom, red. Dis wat die Here sê, wanneer iemand my aanroep, gaan ek daar wees, ek gaan nie iemand wat na my roep een kant los en sê, wel soek nog 'n bietjie nie, wanneer iemand na my roep is ek daar en ek wil hom red, dis wat God sê, dis wat die Here sê, nog een, in Psalm 119 vers 146 skryf die psalmis, ek roep na u en u red my, sien wanneer iemand die Here aanroep in daai staat van verlorendheid, dan red die Here om, dis wat die Here doen, dis wat sy aard is, en net in die Nuwe Testamentiese vers wat Petrus ook sê, Handelinge 2 vers 21, wat sê, so sal dit dan wees, elkeen, sê gaan saam, elkeen, nee, allemaal moet het saam sê, elkeen, ok, nou hard asof ons wil hê die mense online wil het ook hoor, sê, elkeen, elkeen, wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, die Here wil hê, die mense moet kom, elkeen wat sy naam, en dis die teken van iemand wat in nood is, wat doen hy? Hy roep die Here aan, hy gryp die Here aan, hy sê, Here, ek is verlore, ek het die nodig, nou, party mense doen het met groot bravade, en ander doen het, weet maar, 'n bietjie lam en tam, maar die ding is, dit gaan wat in die hart aangaan, dat ek roep die Here aan, ek besef ek is verlore, en ek roep uit, Here, help my, Here, red my, en dit is 'n kosbare oomblik, hoorie, ek weet nie wie van julle het al die voorreg gehad om iemand na Jesus toe te lei nie. Ek weet nie wie van julle wat hier sit, het al daai gesprek met iemand gehad, en gesien hoe die Heilige Gees in iemand se hart werk, en besig is om daai ou se hart te verander, reg voor jou oë. Ek wil vir jou nou sê, dit geef jou trane in jou oë, om te sien hoe die Here besig is om iemand se lewe te verander. Dit, wanneer jy op die ou se gesig sien, sy gesig verander, omdat hy weet, skielik, het iets in sy hart verander, en hy snap die evangelie en hy besef, hy het nou te doen met 'n God, wat hom werklik wil red, en dan, hoe doen ek dit? Ek lei hom in gebed, ek sê vir hom, wat hier sou jy, die Here Jesus aanneem, jy bid hierdie 5 elemente, en ek sê altyd vir iemand, hoor jy, bid het in jou eie woorde, en het, weet jy, die ou wat my na die Here toe geleid, het verkeerd gedoen, maar ek is gered daai dag, moet nie twyfel daar nie, ek is regtig gered, maar hy het vir my gevra wie hemel toe gaan. Wie wil nie hemel toe gaan nie? Ek wil natuurlik hemel toe gaan. Wie sit hier en sê ek wil hemel toe gaan? Ek wil hemel toe gaan. Okay, gaan 'n paar hande op. Great. Ons wil almal hemel toe gaan. En dan sê hy vir my, "Wel, dan moet jy bekeer." Nou, hoe doen ek dit? Nee, jy bid hierdie eenvoudige gebed. En oor tyd het ek geleer, luister, die Here kan 'n regheid hou saam met 'n skewe stok. Rian sê altyd, ons moenie almal skewe stokke probeer wees nie, so moenie dit probeer doen nie. Maar hier's die ding. As jy hierdie, kom ek gee net die 5 fases. As jy hierdie 5 elemente in jou gebed inwerk om te sê ek is verlore en ek weet het. Ek is jammer oor my sonde. Ek aanvaar Jesus se offer aan die kruis vir my. Ek draai nou weg van my lewe en ek gee my lewe oor. Dis basies dit. Dis hoe die Here mense red. Nou hoorie, ek wil net hê jy moet verstaan, dis nie die gebed wat iemand red nie. Dis nie jou fancy evangelie deel wat mense red nie. Dit is, die geheim hier is, die Heilige Gees doen 'n werk in iemand wat hom aanroep. En dit gaan meer oor die eerlike hart wat Jesus aanroep as die fancy gebed of die fancy woorde wat gedeel is. Ek het al gesien hoe mense verlore is en aankom by my sonder 'n woord. Ek bedoel daai, ek moet nie eers met hulle nou verder praat nie, want hulle wil net nou tot bekering kom. Dis verby. Ek weet ek het opgemors. Ek beloof julle, mense kom partykeer, kom sit hulle in my kantoor, dan ek kan nie eens die kans om die evangelie te deel nie, hulle doen sonde belydenis van net daar, en sê, ek het so opgemors, ek het die Here nodig, ek wil net bid, asseblief, ek wil net Jesus aanneem, en ek kan jy met bereid wees, ek kan jy met bereid en beskikbaar wees, dat iemand met ons kan praat, en net opdaag, nou kyk, ek wil jy moet vir oggend die stap van geloof neem,
Jy moet daai sprong maak vir oggend. Daar's twee mense wat ek wil hê moet vir oggend 'n sprong maak, want jy kan vir oggend hier sit en jy besef nou vir die eerste keer ek is verlore. Jy besef vir oggend en dis nie jy wat daai tot daai slotsom kom nie. Dis die Heilige Gees wat dit in jou hart aanwakker om te sê, hoorie, jy is verlore. Dis hoe die Heilige Gees jou roep, want as die Heilige Gees jou nie geroep het nie, het jy maar net aangegaan met jou lewe. So en jy sit vanoggend hier en ek wil vanoggend jou 'n kans gee om daai oorgawe te maak en ons gaan 'n paar mense, ek en Domie Chris en Peer en oom Willem en Peer, ek wil nie jou te lank besig hou nie want ons nog 'n gebedsessie, maar ek wil vir jou hê ons moet saam kom bid vir jou en jou lei tot daai oorgawe. Maar die res van ons wil ek vanoggend hê jy moet daai stap neem. Twee vrouens het vanoggend met my kom praat. Twee vrouens het vanoggend met my kom praat. En vir my kom sê, die Here het hierdie dringendheid op my hart gesit om die evangelie met iemand te deel. Twee vrouens. En dis wat met my kom praat het. Ek weet met my hele hart, die Heilige Gees is besig om in jou lewe te werk met iemand wat in jou lewe is. En die Heilige Gees is klaar besig om met daai ou te werk of daai vrou te werk. Hy wag nou dat jy moet gehoorsaam wees. En hoor, jy moenie Johan Delpoor probeer wees. Jy moenie Cornel Dan wees. Dis al wat jy moet wees. Jy moenie weet wie jy is. As die Here wou gehad het ek moet met daai persoon praat, het hy dit vir my kom sê. Maar ek kom doen dit nou in jou lewe. En ek kom pleit vanoggend. Ek kom pleit namens die Here Jesus vanoggend weer. Wil jy nie getrou wees nie? Asseblief ouens. Julle, dit gaan nie oor Tygerberg Gesinskerk nie. Dit gaan oor daar was eendag 'n ouetjie wat aan my genag het vir 3 maande. En as dit nie was vir hom nie, weet ek nie of ek vandag gered sou wees nie. En dalk kort ons manne en vroue in ons gemeente wat sal sê ek sal daar buite wees. Ek sal Jesus verteenwoordig en ek sal bly klop en bly vra en bly getuig. Ons dalk is net om die saad te saai.